Psalm 37 vers 4 sê: en verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Hou jy steeds vas aan 'n droom wat so groot is soos God? Een wat so groot is dat jy eintlik bang is om dit hardop te verklaar. Een wat net vervul kan word met God se hulp en krag en invloed. Hou net aan met glo. Wanneer my en jou vreugde is om Jesus Christus te dien, dan gee hy vir my en jou die begeertes van ons harte. Wanneer sy koninkryk eerste kom, wanneer hy nommer 1 is in ons lewens en sy geregtigheid ons eerste prioriteit word, dan sal hy voorsien in al ons behoeftes en elke begeerte van ons hart. Hou aan met vra en hy sal dit vir jou gee. Hou aan met soek en jy sal vind. Hou aan met klop en die deur sal vir jou oopgemaak word. Daai deur wat niemand kan toemaak nie. My vriend, as ons aardse vaders dan so gretig is om ons alles te gee wat ons vra, hoeveel te meer sal ons hemelse Vader nie? Efesiërs 3 vers 20 is baie duidelik dat Heilige Gees alreeds diep in ons aan die werk is om te antwoord op dit wat ons so lank al voorbid. Sy woord is baie duidelik dat hy by magte is om ver meer te doen as wat ons kan bid of vra. Ons wildste drome en grootste verwagtinge laat geensins sy wenkbroue lig nie. Wag met 'n verwagting vir dit wat jy hom voorvertrou. Abba Vader, dankie Here dat ons kan aanhou om U te vertrou. Dankie dat ons weet, Here, U is besig om alreeds in plek te sit dit wat ons nodig het. U ken die begeertes van ons harte. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.